Vader, wat 'n voorreg vanoggend om net voor U te kom en te kan sing, You are a good, good Father. En dit is 'n jaar waarin ons deur baie storms is en 'n jaar wanneer ons partykeer uitgedaag was om te onthou, You are a good, good Father. Maar as ons terugkyk aan die einde van die jaar, dan sien ons dat die beskerming daar was en dat die goeie tye meer was as die slegte tye. En dat in die slegte tye, U liefde daar was, U leiding daar was en U beskerming daar was. En dat ons selfs kan sê dat ons geleer het uit dit wat sleg was. En dit wat ons geleer het is dat ons kan voel en proe dat die Here waaragtig goed is. En daarvoor dank ons U in Jesus se naam. Amen. Vir die van julle wat se Bybels hierso is en wat graag wil oopmaak ons teksvers vanoggend, is hy Spreuke 23 vers 7. Die eerste gedeelte, Spreuke 23 vers 7, julle kan so lank daarin blaai. Ons word gemaak of gebreek deur die dinge wat in ons harte is. 'n eensame seun het jare gelede in 'n hout gelê en gelees al die boeke wat hy kon in die hande kry. Hy het hulle verslind, die een na die ander. Daardie dinge het in sy hart gaan vassit. En dit het sy lewe verander. En hy begin verstaan dat hy geroep is vir groter dinge. In sy hart het hy begin om visioene te sien van mense, groot hoeveelhede mense, van groot besluite wat geneem moet word. En daardie eensame seun in die hout het voortgegaan om president te word van een van die grootste lande in die geskiedenis van die mensdom. Sy naam waarvoor hy bekend was, tussen die mense was hy honest Abe geweest. President Abraham Lincoln. 'n motorwerktuigkundige, 'n arme motorwerktuigkundige het in sy hart 'n droom gehad. Dat eendag hy 'n motor kon beskikbaar stel wat selfs die armste gesin sal kon bekostig. En Henry Ford het voortgegaan om een van die grootste industrialiste te word van sy tyd. Maar dit alles het begin by 'n droom in 'n man se hart. En ons word almal gemaak deur die dinge wat in ons harte is. Die kunstenaar word gemaak deur die ding wat in sy hart is. En die musikaanse liedjies wat hy skryf, word geskryf deur die ding wat in sy hart is. Die liedjies wat daar uitkom, is die liedjies wat sy verbeelding en sy gees vir hom in sy hart sing. En al wat hy doen, is om dit net te toonset. Universiteite, die grootsheid van die sale van universiteite. Plekke waar mense kan leer. Alles het begin met 'n droom wat iemand eendag in sy hart gehad het. En die verkeerde dinge in 'n man se hart kan vir hom net so iets groot maak, 'n groot dief, 'n groot skelm of 'n groot moordenaar. Maar die regte dinge in 'n man se hart kan vir hom 'n grootse prediker maak, 'n grootse staatsman, 'n grootse onderwyser. Of dalk net 'n eenvoudige groot pappa. 'n Pappa van wie die kinders en kleinkinders kan sê, "Sjoe, ons het groot skoene om voor te staan en groot voetspore om in te volg." Ons teksvers van vandag sê, want soos 'n man in sy siel bereken, so is hy. Soos wat 'n man in sy siel bereken, so is hy. En die wyse Salomo het daar so 'n diep woord gespreek, dat ons vir so lank daaroor kan staan en gesels met mekaar, kan trek en uit mekaar en kan uitpak. Ek is seker daarvan, julle ken almal mense, wat jy kan sien, daardie man, hy bereken op 'n sekere manier in sy hart. Sommige mense, is wat hulle sê in Engels, is stingy, is 'n bietjie suinig. Ander mense is vrygewig. Sommige mense hou 'n bietjie terug, hulle is nie lief om te meng met ander mense nie. Ander mense is weer baie sosiaal, hulle meng graag met ander mense.
Party gee maklik liefde, en party ontvang moeilik liefde. Maar elkeen in sy hart, soos wat hy bereken, so is hy. En daar is 3 dinge wat ek glo, wat in die hart van elke kind van God moet wees. Die eerste ding is ek glo daar behoort 'n lied in die hart van elke kind van die Here te wees. En daardie lied of liedere sal ook geneig wees om die toestand van jou hart te weerspieël. Jesus het vir ons geleer uit die gelykenis van die saaiër, dat die sorge van die lewe, die drome of die saad wat in 'n mens se hart is, kan verstrik en kan verwrig. En dan, wanneer ons nie meer 'n lied in ons harte hoor het nie, dan is die lewe vir ons vaal en dood, en is daar nie meer sin om te bestaan nie. Dan begin ons te dink gedagtes soos, ag, wat is dit tog? Wat is die sin om voort te gaan? En dan begin die swart hond van depressie ons jaag. Die liedere in kunstenaars se harte word daagliks oor die TV en op die radio uitgepassein vir ons. En dit wat hulle skryf, dit wat hulle sing, dit wat hulle komponeer, weerspieël dit wat in hulle harte is. Party komponiste is bekend vir liedere wat hulle skryf, wat altyd net oor die liefde handel. Party kunstenaars is bekend dat hulle net oor die liefde sing. Ander kunstenaars hier is bekend dat as jy daarna luister, dan word jy depressief. Hulle liedjies is altyd so donker en dit trek jou af onder toe, dit lig jy nie op boontoe nie. Party kunstenaars sing altyd van, ag, ek wens ek kan nog 'n bietjie geld gehad het. En ander kunstenaars altyd sing van hoop. En wanneer hulle sing, dan lig dit jou op. Dis lekker, en wanneer jy daardie liedjie hoor, dan draai jy die volume knoppie so 'n bietjie harder. Want dit is mooi. Dis nie die ritme wat aantreklik is, nie die woorde van die liedjie praat met jou. Ek het nou so rukkie terug, het my vrou eendag vir my so 'n liedjie harder gesing, en ek het na die woorde van die liedjie geluister, want dis 'n liedjie wat met jou praat. As 'n vrou wat op sing is, Rachel Patterson, this is my fight song. En die lirieke van daardie lied het met my gepraat. Ek kan myself gedink het, dis 'n vrou wat dit sing, maar dit klink soos 'n vrou wat dit sing, asof sy weet van die storms van die lewe. Dit klink asof sy al daar was. En sy sê, hoor hierso, die lewe gaan my nie omslaan nie. En ek kan haar, terwyl sy sing, kan ek haar daar in die gym sien, met die gewigte. Hoe sy op en af gaan en sy oefen, en sy sê, this is my fight song. This is my alright song. En die lied wat in haar hart is die lied wat haar gaan optel, opvlerke, en haar vorentoe gaan vat. Sommige mense fokus op teleurstellings, en hulle sing oor 'n verlore liefde. Ag, as ek maar net my love kan terugkry. Goodbye, my love, goodbye. En as ek ou hartseer liedjies. En ander weer, hulle sing liedere van hoop. En as ek daarvan praat, dan dink ek onderkeerig aan koning Dawid, as een van die grootste liedjieskrywers in die Bybel. Die hele boek van Psalms bevat seker meer as 90% Psalms wat hy geskryf het, of liedere wat hy getoons het, wat hy geskryf het op die mate van wysies wat daar reeds bestaan het. Maar hoe diep is dit in een van die liedere wat hy skryf? Het jare gelede Jimmy Swaggart, ek weet nie of julle al gehoor het van hom nie, is 'n baie ou gospelsanger. En hy het 'n liedjie geskryf op hierdie Psalm, hy het geskryf, He took me out of the muddy place, and he put my feet on the rock to stay. He put a song in my heart, a song of praise, hallelujah. En dit is 'n lied van hoop. Dit is 'n lied van iemand wat weet dat hy 'n lied in sy hart moet hê. Iemand het eendag gesê dat die lewe uit 2 vlakke bestaan, 'n lae vlak en 'n hoë vlak. En ons kan kies waar ons voete loop. As ons voete op die lae vlak loop, dan lyk ons soos Anja se donkie, nou Eeyore. En as jy van vrou gaan en hang jy oor so 'n bietjie in jou front, ons gaan so 'n bietjie dieper en jy sê, ag broer, onder die omstandighede, gaan dit seker goed. Ons is dankbaar, ons het nog iets om te eet. Maar jy kan sommer sien, daar was dan daai woord daar lees na as jy dankbaarheid.
Ek is nie eintlik wil vir jou sê, ek weet, dit gaan beter. Maar hy is nou bang, hy praat verkeerd. En daar is nie hoop nie. En jy kan sien, daar, die lied in sy hart is nie meer 'n lied van hoop nie. En net soos Dawid wat agtergekom het, dat hy nie langer in die modder kan loop nie, sy voete moet gelig word. En God se aangesig begin soek het, totdat hy met vreugde kon sing. He took my feet from the muddy place, from the miry place, and he put my feet on a rock to stay. Tot dan sal ons nie leer om op die hoër pad te loop van die lewe nie. En as ons voete op die laer pad is, dan sal ons nooit voel dat ons wandel in oorwinning nie. Ek weet nie of julle al gevoel het, maar as jy onder is, dan voel dat jy altyd 'n veel loser is. Sy ouens het gou maar so tussen die mat en die vloer, jy weet. Daar waar die vloer bly. Het gaan nooit goed nie. En almal loop oor die mat, almal trap op my. As jy, dis nie 'n goeie plek om te wees in jou lewe nie. Jy kan nie voel dat jy wandel in oorwinning as jy daar is nie. Maar as jy bo op die mat is, dan voel dit al 'n bietjie beter. En as jy op die tafel dans, wat bo op die mat staan, wat bo op die vloer is, dan voel dit sommer jou wat beter. Want hy wat op die tafel dans, het gesing het lied in sy hart. Hy is vrolik en hy is bly. Hoop is nagter, maar dit is besides the point. Ons wil hê, ons fokus vandag op 'n lied wat in ons hart is. En vandag se samelewing is onstabiel. Nasies val, presidente en konings val, en nuus word aangestel. Oorloë en hongersnood neem oral toe. Sommige jong mense is bang om kinders te kry, want dit lyk nie vir hulle of daar meer hoop is vir die toekoms nie. Hulle sê waarvoor gaan hulle kinders groot word? Daar is nie meer vir hulle toekoms nie. En wat kan ons daaraan doen? Broers en susters, daar is maar een ding wat ons kan doen. En dit is om ons vertroue in Christus te plaas. Hy sal ons nooit alleen los of versaak nie. Dit laat my dink aan 'n verhaal wat vertel word jare gelede, toe daar nog stoomtreine was. William Colgate se tandepasta het nog streepies aangehad. Toe loop die boetie en die sussie deur hierdie uitsnyding op die treinspoor. En hulle loop en gesels en skielik hoor hulle op die trein aan. En dit is nog 'n lang end om uit te hardloop voordat dat deur hierdie koppie, hierdie rotsuitsnyding aan die koppie aan die ander kant kan uitkom. Daar is nie tyd nie, die trein kom te vinnig aan. En al wat hulle toe kon doen is om teen die rand, die rotse rande op te klim en daar vas te klim. Bo kan die trein se dak. En terwyl die trein onder hulle verby rammel, is die ouer sussie bang, haar jonger boetie word bang en hy laat los. En sy skree vir haar boetie, "Cling to the rock, boetie, cling to the rock, my brother, cling to the rock. Hou vas aan die rots, hou vas aan die rots." En ek glo dit is wat Dawid vir ons wel gesê het met sy lied in die Psalm. Hou vas aan die rots, boetie, hou vas aan die rots, sussie, moenie dit los nie, anders dan val jy op die trein. En partykeer voel dit of die trein van die wêreld ons gaan omstamp. En ons gaan inhaal, daar is nie tyd om weg te hardloop nie, die trein kom te vinnig op ons af. En nou wil ek vanmôre vir jou sê, hou vas aan daardie rots, klim uit teen die kante van die rots, en hou vas aan die rots, terwyl die trein van die wêreld onder jou verby rammel. En ek vir jou bemoedig, gaan word stil, gaan luister 'n bietjie na die lied in jou hart. Gaan luister 'n bietjie, is daar ooit nog 'n lied in jou hart? En as daar 'n lied in jou hart is, môreoggend, as jy wakker word en jy hoor die mosie buitekant by jou kamervenster sing, sing jou hart saam met die mosie. Sing jy ook, this is my fight song. En jy is reg vir die dag, en jy sê, bring it on. Of sing jy soos Eo. Ja, broer, nog 'n dag, het aangebring, prys die Here. Gaan luister na wat die lied in jou hart is. En dan bid jy en vra, Here, ek het die lied in my hart verloor, gee vir my 'n nuwe lied, 'n lied van hoop, sodat ek weer kan sing. Die tweede ding wat ek sien, wat ek glo wat daar in elke kind van die Here se hart moet wees, is daar behoort 'n droom in elke kind van die Here se hart te wees. 'n Mens kan nie 'n wêreld bou sonder om te droom nie. Ek weet nie of julle dit weet nie, maar 90% seker van die wêreld soos wat ons ook ken vandag, is gebou deur kinders van God wat gedroom het.
is gebou deur kinders van God wat gedroom het. Die meeste van die groot goedes wat ons is, die alfabet, weet julle die Russiese alfabet selfs, is geskryf deur 2 sendelinge wat Rusland toe gegaan het. En in Rusland kon hulle nog nie 'n geskrewe taal gehad nie, hulle het nie 'n alfabet gehad nie. Is 2 Christene, 2 sendelinge, het 'n alfabet ontwerp vir hulle. Die meeste van die goed wat ons ken, is gedoen deur kinders van God. Ek weet nie of julle al gaan Google 'n bietjie oor Israel. Jy sal jou hande saamslaan oor hoeveel van die moderne uitvindsels wat vandag die wêreld nie sonder nie kan klaarkom nie, deur Israel ontwerp is. Ek van nou gaan om brandnames te noem nie, is jy advertensie vir auto of net besig is. Maar jy sal verstom staan. Ander kinders van die Here wat groot dinge gedoen het, groot veranderinge teweeggebring het, omdat hulle 'n droom in hulle hart gehad het. Wie van julle het al die verstaaningsberig gesien of 'n foto daarvan? 'n magnifieke stuk ingenieurswerk. Maar weet jy dat daar 'n tyd was toe die verstaaningsberig nie bestaan het nie? Ja, maar weet jy, daar was 'n tyd toe die verstaaningsberig 'n droom was in iemand se hart. En daardie droom het begin verander om 'n realiteit te word. Maar voordat iemand nie gedroom het oor daardie brug nie, sou daardie brug nooit tot stand gekom het nie. Dit het nodig gehad dat iemand eers oor moes begin droom het. Weet julle dat daar op 'n stadium was dat daar nie 'n Vincent van Gogh skilderye was nie? Weet julle dat daar 'n stadium was dat Mona Lisa net 'n droom was en 'n ou oom wanneer niemand sy skilderye eers gekoop het nie in sy kop? En vandag was Mona Lisa letterlik miljoene dollars werd. Dit het alles begin omdat iemand gewaag het om te droom. En miskien het jy al baie gedroom. Miskien het jy al 'n portret in jou hart gehad oor dinge wat jy in jou lewe wil doen. Maar die droom in jou het dood gegaan. En jy het begin opgee op daardie droom. Maar ek wil jou bemoedig wanneer jy vandag oor jou lewe kyk, hou jou droom altyd voor jou. Die verhaal word vertel van 'n bekende skilder wat aan die kant van sy esel, waar hy geskilder het waar die skilderdoek was, bo aan die kant het hy 'n diamant gehou. En kort wanneer hy bietjie voel hy het perspektief verloor, dat hy die diamant gevat en in die lug gehou, sodat hy net weer 'n nuwe perspektief kon kry van al die kleure wat daar is. En dan het hy die diamant weer teruggesit, uit sy droom voor hom gehou. Daar teen die esel waar hy geskilder het, waar hy hom altyd kon gesien het. En so dat hy altyd fokus behou op dit wat vir hom belangrik was, om sy droom in die lewe te kon bereik. Een van die wyshede wat onderskeid president Abraham Lincoln bekend geraak het en wat my lewe aangeraak het, is dat hy gesê, I will prepare myself and then someday my chance will come. Ek sal myself nou voorberei en eendag sal my kans kom. 'n mediese snydokter, soos Dr. Chris Barnard, mag dalk 'n baie delikate operasie kan uitvoer. Maar die verskil tussen die werklike en vir iemand met 'n lekkende hartklep, iemand wat 'n hartoortplanting dringend nodig het, is so 'n operasie 'n kans op 'n nuwe lewe. Maar weet julle dat daar 'n tyd was toe iemand wat self so beroemd is as Dr. Chris Barnard nie toegelaat was om te vat in 'n snymes sonder dat daar nie toesig by was nie. Weet julle dat daar 'n tyd was dat hy vir die eerste keer in sy lewe aan 'n snymes gevat het en moes geoefen het op 'n lijk. Hoe voel dit om deur menslike vel te sny? Hy het nie sommer net klaar gestudeer, 80% gekry vir snykunde en die volgende dag toe was hy in 'n operasiesaal besig met hartoortplantings. Hy moes gegroei het, hy moes opgelei het, hy moes homself voorberei het, hy moes geleer het, hy moes geoefen het om dit eendag te kan bereik. En dit is dieselfde om 'n suksesvolle Christen te word.
Jy word nie vandag wedergebore en môre oormôre as jy 'n suksesvolle Christen nie. Jy moet opgelei word, jy moet leer. Jy moet deur 'n proses gaan van groei en groter word, sterker word in dit wat God in jou geplant het. Soms vat dit jou lank om te kan ontdek wat jou skepingsdoel is. Hoekom het God toegelaat dat jy gebore word? Hoekom is jy op aarde? Iemand het eendag gesê, daar is net 2 groot oomblikke in 'n mens se lewe. Die eerste ene is die oomblik wanneer jy gebore is, en die tweede is die oomblik wanneer jy uitvind hoekom jy gebore is. En die oomblik wanneer jy dit uitvind, is die oomblik wat die droom in jou hart begin sin uitmaak. En dan is dit die dag wat jy begin lewe. In die Ou Testament, toe die Here iemand gesoek het om sy volk Israel uit Egipte land uit te lei, het hy nie enige iemand gekies nie. Hy het die bes opgeleide persoon gaan uitkies. 'n Persoon wat in die howe van Farao se koninkryk groot geword het, in sy paleise. Hy het die protokol geken, hy het geweet hoe om met mense te werk, hy het geweet hoe om besluite te neem en hoe om dit uit te voer. Hy was die bes opgeleide Israeliet, wat daar onder die Israeliete was, wat God uitgekies het. Jare later, in die Nuwe Testament, toe dit nodig geword het, dat die kerk van Jesus Christus moet uitbrei. Toe was dit nie een van die 12 disippels, wat God uitgekies het, om 3/4 van die Nuwe Testament te skryf, en die evangelie te bring aan 3/4 van die bekende wêreld. Dit was die bes opgeleide Jood wat daar was, die bes opgeleide Israeliet. Paulus, wie sy naam Saulus was, het in die voete van die beroemde Gamaliel gestudeer. Hy was 'n uitstekende teologie student, wat teologie verstaan het. En jy kan vandag in sy redenasies gaan lees, in boeke soos Romeine. Jy kan gaan lees na sy vermaanings in boeke soos Korintiërs. Jy kan gaan lees oor geestelike oorlogsvoering in boeke soos Efesiërs. Jy kan gaan lees oor kerkwees en hoe 'n kerk behoort te funksioneer in boeke soos 1 en 2 Timoteus. 'n Man wat verstaan het, toe God iemand nodig gehad het om sy kerk uit te brei in die wêreld, toe gaan kies hy. Nie die eerste ene wat wedergebore is nie, maar die wedergebore een wat die beste toegerus en opgelei was vir die taak. 'n Mens kan wel 'n boom afkap met 'n stompbyl, maar dit vat jy soveel langer. As jy 'n skerp byl het, dan is dit soveel makliker en dit gaan soveel vinniger. En wanneer ons 'n droom in ons hart het, en die droom in ons hart is dieselfde as die droom wat Christus in ons harte geplaas het, dan is dit soveel makliker. 'n Mens wat nie 'n droom het nie, is 'n mens wat net bestaan, hy lewe nie. Jy moet 'n droom hê. Ene wat moeilik is om te bereik, want dan gee dit vir jou sin om te lewe. Kon nie te maklik wees nie, want dan daag het jou nie uit nie. En as die droom in jou hart 'n klein droompie is, baie mense het gesê, my so heilige dingetjie, hulle sê, Tommy, ek wil nie die lotte wen om 'n joene hê nie. Ek wil net genoeg hê. Dis 'n klein droom. Dis nie 'n uitdaging nie. Die Here gee vir jou elke dag genoeg. Ek sê vir julle, ek werk elke jaar met baie mense. En ek sien ook baie mense. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek het baie min mense gesien wat verhongerd is. Wat so honger is dat hy 'n boetmaag het en wat die skerel so uitsteek voor op sy kop. Want die Here sorg. Jy mag dalk sê ek van baie hê nie, ek van net genoeg hê, maar jy het klaar genoeg. Jy droom 'n droom van dit wat jy klaar het. Droom groot. Durf om vir die Here te vra, Here, gee vir my 'n droom in my hart. Wys vir my wat die droom is wat ek moet hê. En begin om te droom. En daarna maak soos daardie skuldenaar, dat die diamant gesit het voor by die esel waar hy geskilder het, sodat hy sy droom kon skilder. Dan begin jy vir die Here te vra, Here, wys my nou hoe ek hierdie droom 'n werklikheid kan maak. En dan begin jy lewe op 'n groot avontuurreis saam met die Heilige Gees, soos wat hy jou vat van vlak tot vlak en stap vir stap, sodat jy jou droom kan begin lewe. Moenie 'n maklike droom droom nie, droom 'n moeilike droom.
ene wat God kan uitdraag. Die derde ding wat ek glo, wat in elke kind van die Here se hart behoort te wees, is dat daar moet 'n naam wees. 'n Naam. Moet daar 'n naam wees. Die verhaal word vertel van 'n Franse soldaat wat onder Napoleon geveg het. En hy is toe in die bors geskiet. En hulle het nog nie Chris Barnard's gehad destyds nie. So die ouetjie wat nog geoefen het om te sny, hy krap daar in sy bors rond om die koel te probeer uitkry. En die soldaat sê vir hom, as jy nog so 'n bietjie sny, dan gaan jy by my hart uitkom. En as jy my hart oopmaak, sal jy sien. Keiser Napoleon is in my hart. Hy het 'n naam in sy hart gehad. Die bekende Browning het gesê, as jy my hart oopsny, dan sal jy op my hart ingegraveer vind, die naam Italië. Want Italië is die naam wat in sy hart was. En elke kind van God behoort net so 'n naam te hê in sy hart waaroor hy passievol is. Dit behoort die naam te wees wat bo elke naam is. Soetste naam bo elke naam. Sweetest hour of Sharon, Rose of Sharon, Lily of the Valley, bright morning star. That's who you are. Jesus, Jesus, a wonderful Jesus. En as daardie naam op jou hart ingegraveer is, dan sal al die liedere in jou hart mooier wees en al die drome in jou hart sal groter en soeter wees. En daar is weer 3 goedjies wat ek wil sê oor hierdie naam. Die eerste ene is, daardie naam in jou hart moet vir 'n buffer wees teen versoeking. Daar gaan daar kom dat jy versoek gaan word. En partykeer gaan dit vir jou voel dat dit bo jou kragte is. Dat jy kan nie as jy daarvoor nie. Dan het jy 'n naam nodig wat in jou hart ingegraveer is. Die Bybel sê vir ons in Jakobus dat ons die duiwel moet weerstaan as hy kom ons te versoek. En hy sal wegvlug van ons af. Maar jy sal die duiwel nie kan weerstaan as daardie naam nie op jou hart ingegraveer is nie. Vir party mense is daardie naam kopkennis. En vir party mense is dit net 'n naam wat jy sê wat jy in die moeilikheid is. Vir ander mense is dit 'n naam wat lekker vloek. Maar die geheim is dat daardie naam ingegraveer moet wees op jou hart. Daardie soldaat wat vir die dokter gesê het, as jy my hart oopsny, sal jy Napoleon se naam op my hart kry. As 'n man wat 'n passie gehad het vir sy keiser. Hy was bereid geweest om seer te kry en te sterf vir sy keiser. Browning het dieselfde gevoel oor Italië, want Italië was op sy hart gegraveer. En so moet ons voel oor Jesus. Ons moet bereid wees om te sterf, om swaar te kry vir daardie naam. Want dit is die naam wat op ons hart gegraveer is. Die tweede deel is, daardie naam behoort 'n gids vir jou op jou lewe te wees. Die hartjie verhaal word vertel van 'n miljonair wat selfmoord gepleeg het. En toe hulle die lijk afgehaal het, en hulle soek vir 'n selfmoordnota, toe kry hulle die selfmoordnota. En dan gaan dit vir julle lees. Daarop was hierdie een sinnetjie geskrywe. Died at the old age of 21. Wat 'n hartseer verhaal. Die verhaal van iemand wat nie 'n naam gehad het, wat op sy hart ingegraveer was nie. Wat nie vir hom 'n gids kon gewees het, deur die paaie van die lewe nie. Sy lewenspad was kleurloos en sonder betekenis, want die meester het nie saam met hom gewandel nie. En dan die derde ding is, daardie naam moet vir jou toevlug wees teen die lewe se storms. Miskien is dinge nou rustig vir jou, maar daar gaan daar kom, dat daar storms in jou lewe gaan wees. In elkeen van ons lewe is daar dae van sonskyn, maar in elkeen van ons lewens is daar donderstorms. Tye van harde, swaar winde, swaar reën, donker buite waar die son vir dae partykeer vir weke of vir maande lank nie skyn nie. En dit voel vir jou of jy moedeloos raak. En as daardie naam nie in jou hart is nie, sal jy nie 'n toevlug hê teen die storms van die lewe nie. Hy beloof ons, in jou uur van benoudheid, sal hy jou help. Hy sal jou uitred wanneer jy hom aanroep en jy moet hom eer.
Psalm 50 vers 15. Jy sien, ons Jesus is 'n God wat storms ken. Hy is ene wat gestap het op die storm van die meer van Galilea en maar 'n woord gespreek het en die storm is stil geword. Die storm was so erg om hom dat hy gesweet het soos wat bloeddruppels was en dit het op die grond geval. En in sy angs het hy uitgeroep: Vader, dat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. 'n man wat verstaan het wat die storms van die lewe is. Het is maklik en is moontlik vir mens om jou lewe neer te lê vir iemand anders. Maar het is wragtig nie lekker as jy niks verkeerd gedoen het nie. En mense kom gooi jou met klippe en kruisig jou, asof jy die grootste sondaar is wat daar gelewe het. Dit kon nie vir hom lekker gewees het nie. Hy sê Jesus, hy is 'n God wat storms ken en verstaan. En as daar iemand is wat nodig het om te kan sê, hierdie storm is besig om my te oorweldig, ek het hulp nodig, dan is dit die naam wat in jou hart moet wees. Die naam van Jesus. Hy weet hoe om storms stil te maak. Ek weet nie wie van julle al gehoor het van Rudyard Kipling nie, baie bekende Engelse digter. Daar word gesê dat hierdie skrifgedeelte uit Johannes 9 vers 4 in 'n skildery bo die kagel in sy kamer gehang het. En dit het gesê, the night cometh when no man can work. Die nag kom wanneer niemand meer kan werk nie. Daardie skrifgedeelte het hom herinner daaraan dat ons elke dag moet besig wees om te werk aan die droom wat in ons harte is. Want ons jare is maar vlugtig en vlietend. En as jy weer sien, is 50 jaar van jou lewe verby. En dan voel dit vir jou asof jy nog niks bereik het nie. En hy sê, the night cometh when no man can work. En dit het hom gehelp onthou dat hy elke dag hard en met passie moet werk aan die droom wat in sy hart is. En hy het dit reg gekry. Hy het van die grootste gedigte geskryf in Engelse literatuur. Die lewe hou ons besig, as ons weer sien, dan is ons lewe verby. En ons dink, ek wou nog dit gedoen het, ek wou nog geleer gitaar speel het. Ek wou nog 'n bietjie gaan paraglide het. Ek wou nog 'n bietjie gaan scuba dive het. Maar nou is dit verby en ek is oud en in 'n rolstoel en daar is nie meer tyd nie. Moenie laat dit jou verbygaan nie. Onthou die droom in jou hart, onthou die lied in jou hart en onthou die naam in jou hart. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie woord vanmôre. En ek wil sommer vrymoedigheid neem om te bid, dat U vanoggend vir elkeen wat nie meer 'n lied het nie, 'n nuwe lied in die hart sal gee. U het beloof dat wanneer die Heilige Gees kom, daar 'n nuwe lied sal wees, wat U in die harte van mense sal plaas. En vir hulle wat begin opdroom het, bid ek vandag, dat U vir elkeen 'n nuwe droom sal gee, 'n groot droom, 'n droom wat hulle in aanraking sal bring met die skepingsdoel wat U vir hulle lewens het. En vir hulle wat vergeet het om die naam van Jesus uit te grafeer op hulle harte, bid ek vanmôre dat U dit sal uitgrafeer deur die krag van die Heilige Gees en dat U dit sal vasmaak en bevestig met die bloed van Jesus se naam bo elke ander naam. Dat dit ingegrafeer sal wees op elkeen van ons harte. Dat dit ons passie sal wees waarvoor ons lewe. En dat daardie passie die kwaliteit van ons lewe sal bepaal. Sodat mense om ons heen sal kan sê, ek wil ook hê wat jy het. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.